As hy, prys die naam van die Here. Stanley weer eens in die woord en ek praat vandag nog verder oor die hele gedachte van hel, doderyk, duisternis, die toekomstige oordeel. En ons vorige program het ek met die woord Gehenna afgesluit en ons het so paar verse gedoen en daarna gekyk waar die woord Gehenna, die toekomstige oordeel, wel beskryf word. Nou, in die Afrikaanse vertaling, as die Bybel die oorspronkelike woord van Gehenna praat, die woord die toekomstige oordeel, dan vertaal ons Bybel dit as hel. As hy praat van die doderyk, met ander woorde, die plek van bewaring vir die ewige oordeel, dis wat ons in Petrus ook gelees het, hy hou, net soos wat hy die engele in bewaring hou vir die toekomstige oordeel, bewaar hy die mense wat sterf sonder Christus ook in die doderyk vir die toekomstige oordeel. Goed, so dit is wat ons duidelik in 2 Petrus gelees het, en dan praat hy ook, en hy verwys terug na Noach toe, hy verwys nou al die ongehoorsame mense wat nie die Here verwag het nie, en ons het gelees in Efesiërs 4, ons het vroeger in ons reeks dit wel bepaal, dat die woord van die Here praat daarvan hoe Jesus na die doderyk toe neergedaal het, en hulle wat Christus al reeds in die Ou Testament verwag het, is uitgelei, en hulle is sit in hemelse plek, en uit die gevangenis gevangen geneem. En nou is interessant wat ek gesê het, hoe kan die gevangenis gevangen geneem word? Met ander woorde, hulle wat Christus nie verwag nie, wat in die doderyk is een plek van gevangenskap, ander woorde, hy het hulle daar bewaar, en dis wat hy in 2 Petrus 2 sê, hoe hy die engele en die kettings van duisternis bewaar vir die dag van oordeel, en die skrif voor dit vers 3 praat hy ook hoe die goddeloose mense, selfs hulle wat met verkeerde motiewe die evangelie bedien, word ook bewaar vir die dag van oordeel. Met ander woorde, hulle siel word in die doderyk bewaar, waar ook 'n plek van smarte al reeds is. Dit het ons in Lukas 16 gelees, wat die Here Jesus gesê het met die ryk man en Lazarus. Nou kom ons gaan oor na Openbaring toe, wat al hierdie gedagtes begin saambring. Nou, soos Petrus ons gesê het, die dood en die doderyk is 'n plek van bewaring vir die oordeel. Nou, die plek van bewaring het al reeds pyn en smarte. Goed, nou, wanneer ons lees in Openbaring 19 vanaf vers 11, beskryf hy die wederkomst van die Here Jesus Christus. Ander woorde, in hierdie geleentheid maak hy 'n einde aan alles soos wat ons dit ken vandag op aarde. En ek gaan vir ons dalk lees, kom ons lees dalk so gedeelte hierso vanaf vers 17 af in Openbaring 19, want het is belangrijk om die context hiervan te bou, anders te gaan ons later sekere verse in Openbaring 20 glad nie verstaan nie. Hy sê vers 16, en hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is, die koning van die konings en die Here van die Here, dis natuurlik Jesus Christus. En ek het een engel sien staan in die son, en hy het met 'n groot stem uitgeroep en vir al die voëls gesê wat in die middel van die lug vlieg, kom hierheen en versamel julle tot die maaltyd van die grote God. Nou hierdie voëls wat hy van praat, is demoniese magte en geeste van duisternis in die lig wat die woord van die Here sê, dis waar ons oorlog is. So hulle wat in die geestelike, in die middel van die lig vlieg, is demoniese magte, en hy beskryf het later, of hy beskryf het in Matteus 24, beskryf hy het ook as aasvoels. Goed, ek gaan nie nou daar praat nie, kyk my Openbaring reeks, dan praat ek so bykie oor die wederkoms, ek praat oor die wegraping idee, al die type van goeders. Nou die Jesus praat hy van die voels, en in Matteus beskryf Jesus dit as die aasvoels. Goed, want hulle teer op dinge wat, aasvoel teer op iets wat dood is, en hier praat hy van voels wat hulle moet versadig van dooie mense. Goed, hy sê vers 18, dat julle kan eet die vlees van die konings, en die vlees van die owerstes oor duisend, en die vlees van die sterkes, en die vlees van die perde, en van die wat daarop sit, en die vlees van allemaal vry mense, sowel as slawe, klein sowel as groot. So hier sien ons geweldig baie mense, van die konings af, van die koning af, die hoogste persoon, wat die hoogste titel ooit in die wêreld gehad, en die rykste persoon, tot die armste, en die ene wat die minste geag was op die wêreld. So allemaal praat hy van kom eet hulle vlees. Goed, vers 19, en ek het die dier en die konings van die aarde en hulle leer versamel gesien om oorlog te voer en, teen hom wat op die perd sit en teen sy leer. En die dier is gevangen geneem en saam met hom die valse profeet wat die tekens in sy teenwoordigheid gedoen het, waarmee hy hulle verlei het wat die merk van die dier ontvang het en sy beeld aanbid het. Lewend is die twee gewerp in die vuurpoel
wat met swavel verbrand. En die ander is gedood met die swaard wat uit die mond gaan van hom wat op die perd sit en al die voels is versadig van hulle vlees. Nou wanneer ons kyk in vers 20, dan sien ons dit sluit aan by vers 18. Wees al hierdie konings en die vrye mense, klein sowel as groot slawe en allemaal wat deur die voels moet geëet word, deur die aasvoels, soos wat Jesus dit verwoord, die hulle in vers 20 sê hy, is hulle wat allemaal verlei is deur die dier en die valse profeet wat die beeld van die dier aanbid het, wat die merk ontvang, onthou net, hy praat van die beeld en die merk, op ander plekke praat hy in Openbaring 13, sê hy wat die dier van die beeld, of die merk, of die getal van sy naam. So jy sê te sê, as jy nie die merk het, jy aanbid nie die beeld nie, of jy het nie die getal van sy naam nie. Nou ek wil nie in die detail ingaan nie, ons net verstaan, daar is een beeld aanbidding, sonder om een merk te vat. En jy kan ook die merk vat, en nou, jy moet eerst die beeld aanbid, om die merk te kan aanvaar. Nou nie voor een merk geïmplementeer is nie, kan een mens die dier sy beeld aanbid. Kyk my Openbaring reeks, ek behandel het daarin. So jy kan die dier sy beeld aanbid, honderde en duisende jare, nog voordat daar een merk geïmplementeer is. En dis belangrijk om dit te verstaan, zodat dan kan ons baie dinge rondom die eindtijd evangelie verstaan, dat het nie net gaan oor 3,5 jaar, soos wat baie mense dit verwoord, of 7 jaar verdrukking, het gaan oor baie meer as net dit. Goed, prijs die naam van die Here. En hy sê die ander wat gedood is, wie is hierdie ander wat gedood is? Hy sê, dis hulle wat deur die voels geëet is, wie is hulle wat deur die voels geëet is? Dis die goddelose mense, dis die mense wat hulle self onderwerp het aan die valse profeet en die dier. En natuurlijk, wanneer ons kyk in Openbaring 13 en Openbaring 16, hulle wat die dier aanbid, hulle wat sy beeld aanbid, aanbid die draak Satan omself eindelijk, want is die Satan wat die dier en die valse profeet inspireer om hierdie bose werke, hierdie leenwerke voor te bring. Gaan lees Openbaring 13, gaan lees Openbaring 17 en jy sal het wel in die context verstaan. En as jy het nie verstaan nie, op my YouTube kanaal het ek een hele eindtijd reeks, as jy dit wil bestel, as jy meer as welkom, contact my, wat ek hierdie dinge in totale detail behandel, tot en met die heel einde, hoe die hoervrou Babylon vernietig en gaan verpletter gaan word, enzovoorts, en hoe die dinge by mekaar inskakel, hoe die geestelike beeld werk, hoe die aardse dinge werk, en die klas van dinge, en omdat ons het nie verstaan nie raak, die eindtijd van onze verwarring, en eindelijk is het voor die hand liggend, as jy dit net lees, soos wat het geskrywe staan. Goed, so hierso praat hy van die goddeloose mense, is gedood, maar op hierdie stadium is die valse profeet en die dier, tydens die wederkomst, met die wederkomst van die Here Jesus, is die valse profeet en die dier gevangen geneem en hulle is in die poel van die vuur gewerp. Nou hierso lees ons vir die eerste keer in die Bybel van die poel van die vuur, dat het so verwoord word. Alhoewel ons gesien het in die vorige program met die skrifte wat ons gelees het, beskryf die Here Jesus die plek van vuur, die plek van pyniging, daar waar die vlam nooit uitgeblus word nie, daar waar die wurm nooit doodgaan nie, so hy het hierdie poel van vuur beskryf. Nou hierso beskryf Johannes het vir ons, hierdie Gehenna, hierdie toekomstige oordeel, is die poel van die vuur. Nou op die stadium, hulle, dit is wat hy sê, hulle wat die dier agterna gevolg het, hulle wat hulle nie bekeer het nie, hulle wat die Here Jesus nie aangeneem het nie, dis die beginsels, hulle word bewaar in die doderyk, in die plek van Hades, dit is die Griekse woord, en die Hebreeuwse taal is het Sheol, die plek van doderyk, word bewaar en hulle siele word deur hierdie demoniese magte verteer, met ander woorde, hierdie demoniese magte, hierdie aasvoels, soos wat Jesus het verwoord, skeer hierdie siele uit mekaar, die oomblik as hulle te sterwe kom. Dis waarvan hy praat, hulle is gedood. Goed, en die valse profeet en die dier is op die stadium in die poel van die vuur. Nou kom ons lees Openbaring 20 vanaf vers 1. En ek het 'n ander engel uit die hemel sien neerdal met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand. En het die draak gegryp, die ou slang wat die duivel en die Satan is, en het hom gebind 1000 jaar lank. En hom in die afgrond gewerp en hom toegesluit en het bo hom verseël sodat hy die nasies nie meer sou verlei tot hy die 1000 jaar volëindig is nie. Daarna moet hy 'n kort tydjie ontbind word. So hier praat hy van hoe die duivel, die draak, dit is die draak, is die duivel, is die Satan homself. Dis wat Openbaring 12 sê, die draak wat die vrou vervolg het, is die Satan homself. Openbaring 16 lees ons, hoe die draak en die valse profeet en die dier altyd saamwerk, omdat die draak, die Satan, die valse profeet en die dier inspireer. Dit lees ons in Openbaring 13, dit lees ons in Openbaring 17.
So met die wederkoms van die Here Jesus, terwyl al die goddelose mense, hulle wat hierdie sataniese systeem agterna gevolg het, so maak nie saak wat hy op aarde genoem word nie, op die einde van die dag, dit wat nie van God af is nie, word geïnspireerd deur die Satan, die draak homself. En dis as gevolg van die inspirasie, wat die valse profeet, Openbaring 13 vanaf vers 11 sê dit vir ons, hoe die valse profeet hierdie merk van die dier gaan implementeer. En die woord van die Here praat van die beeld enzovoorts. So met die wederkoms van die Here Jesus gaan alle goddelose mense sterf, hulle gaan doodgaan. Dis wat hy in vers 21, vers 20 en vers 18 sê. En dan gaan heel eerste die valse profeet, hierdie geestelike valse profeet dier, gaan in die poel van die vuur gewerp word. En dan gaan die Satan net bewaar word. En hy gaan bewaar word in hierdie afgrond. En ons het gelees dat die beginsel daarvan, die beskrywing daarvan, die een woord wat ons in Petrus lees is Tartaro, met ander woorde, hy word in die diepste dele van die dood en die doderyk in bewaring gehou. Nou kom ons lees vanaf vers 4 wat verder aangaan. En ek het troone gesien en hulle het daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee en ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God en die wat die dier en sy beeld nie aanbid het nie en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie en hulle het geleef en as konings regeer saam met Christus die 1000 jaar lang. So hy sê, hulle, wie is hulle? Hulle wat Jesus aangeneem het. Hulle wat die beeld nie aanbid het nie, hulle wat die getal van sy naam nie aanvaar het nie, hulle wat die merk nie aanvaar het nie. Met ander woorde, hulle het met die wederkoms van die Here Jesus, terwyl die goddelose mense, terwyl hulle wat hierdie systeem aanvaar het, het te sterwe gekom in hulle aardse liggaam, so hulle siel is nou in die doderyk, en ons gaan nou 'n bietjie verder daarvan lees. Satan is ook in die diepste dele, in die afgrond, in die ketangs in bewaring gehou, ook vir sy oordeel, soos wat Petrus sê, die ongehoorsame engele word ook in duisternis bewaar vir die oordeel, en sê hy dat gaan die mense wat die Here gedien het, hulle gaan 1000 jaar lang regeer, terwyl die Satan gebind is. Hy praat nie van 1000 jaar van vrederyk nie, hy sê nie die Satan word 1000 jaar lang gebind. Die woord vrederyk bestaan glad nie in hierdie gedeelte nie. Dan sê hy, en die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie, dit is die eerste opstanding. Wie is hierdie ander dode? Die ander dode het ons gelees in vers 18 en vers 20 en vers 21 spesifiek wat hy sê, en die ander is gedood. So wie is hierdie ander dode? Die ander dode wat nie die 1000 jaar lang gaan regeer nie, die ander dode wat nie deel was van die eerste opstanding nie, hulle bly dood, hulle het nie herlewe nie, so hulle is in die doderyk. Wat sê die Here Jesus? Dat hy is die God, dat God is die God van die lewendes, dan noem hy Abraham, Isaac en Jakob, met ander woorde, hulle is in die koninkryk van God. So hulle wat in die doderyk is, hulle wat in hulle sonde sterf, hulle wat soos die rykman in die doderyk is, onthou net, die woord van die Here praat daar van, hy is in die doderyk, dit is Gehenna, ach, dit is Hades althans, hy het nie gesê dit is Gehenna nie, hy het gesê dit is Hades, met ander woorde, hy is in die plek van die duisternis van bewaring en selfs in die plek van duisternis is al reeds pyn, daar is al reeds smarte, daar is al reeds probleme, jy is weg van die aangesig van die van God af, soos jy sterf sonder Christus en hier praat hy ook van hulle wat die beeld nie aanbid het nie en hulle wat die beeld aanbid het, hulle wat die merk aanvaar het, hulle wat nie die merk aanvaar het nie, so hulle wat nie die merk aanvaar het nie, hulle wat nie die beeld aanbid het nie, ander woorde, hulle wat nie deel was van hierdie wêreldsisteem nie, hulle gaan met die wederkoms van die Here Jesus, sodra die Satan gebind word, dit is tydens die wederkoms, gaan hulle 1000 jaar regeer, en die ander dode, wie is die ander dode, hulle wat die merk aangeneem het, hulle wat hierdie wêreldsisteem aanvaar het, dit lees ons in Openbaring 19 vers 21, en hy sê die ander is gedood, so hulle het nie herlewe nie, so hulle siele is nog vasgevang in Hades, in die koninkryk van duisternis, prys die naam van die Here, en die engele en Satan is in 'n ander deel van die plek van duisternis gevange geneem. Goed, nou sê in vers 6, salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees, en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar
lang. So hier sê hy die eerste opstanding, en gaan nie oor na die 1000 jaar nie, die eerste opstanding gaan oor voor die 1000 jaar. Dis die context, en al die verse saamlees om te verstaan hoe hy dit hier so inskryf. So die 1000 jaar neem een aanvang, en dis wat hy sê, hulle wat die Here gehoorzaam was, hulle wat nie hulle self onderwerp het aan die valse profeet, die draak en die dier enzovoorts nie, hulle sal as konings regeer die 1000 jaar terwijl Satan gebind is. En die ander dode, wees die ander dode, hulle wat sonder Christus gesterf het, hulle bly in die doderyk. Hulle het nie herlewe totdat hierdie 1000 jaar volëindig was nie. Met ander woorde, daar was nog geen finale oordeel oor hulle gevel nie. Goed, en hierdie program wil ek eers hier afsluit, en in ons volgende program gaan ek voort met vers 7, sodat ons kan verstaan, hoe is dit, dat die ander dode ook nog nie herleef het nie. Wat bedoel die woord van die Here hierby? Hoe het die klomp wat die Here aangeneem het, die mense, die siele wat die Here aangeneem het, wat nie deel van die systeem was nie, het herlewe, maar hoe kan die dode ook nou herlewe? Gaan hulle nou hemel toe? Wat is die situasie hier so? Nou, in hierdie program wil ek hierby afsluit, en mag u weer eens baie ryklik geseend wees in hierdie dag. Amen.